vrouw keer lezers. Ja, mijn naam is André Schwartz. Mensen vrouw mij altijd baie mensen op die oomblik bezig. Wel, baie makkelijke antwoord voor mij nou. Ik is bezig met die Phantom. Ja, so ek speel hier die wonderlijke man die hele tijd en ek leer hom net beter leer ken. So dis is my baie lekker. En ek hoop baie van julle het al gaan kyk. Indien nie, maak 'n plan en kom sê vir my hulle. Want in Kaapstad speel ons tot ek dink die 15de Januarie en dan open ons in Johannesburg die 2de Februarie tot aan die einde van Mei. So dit is 'n lekker lang speelvak, maar ja, so het gaan weer wit wees. Wel, ek is by myself maar bedagsdoenig. Ek het 'n bemarkingsmaatskappy nou so vir die afgelope 7-8 jaar. En ja, met wonderlike kliënte. En dit is eintlik nog maar voltydse werk, so dis maar dis dan maar nogal hektiek om in die oggende vroeg op te staan en twee te begin werk en in die aande te speel, maar hulle sê ons besige ou is 'n gelukkige ou, so ja. Of ek enigiets anders sal wil doen, ek weet nie wat ek nog, ek het al soveel goeders in my lewe gedoen, maar ek dink as ek iets gaan doen, sal dit iets totaal radikaal wees, soos 'n Formule 1 renjaar, of 'n vliegtuig gaan vlieg, of iets heeltemal anders as iets wat ek al ooit al gedink het om te doen.